In die nuus vanaand, verkeer neem toe op die land se paaie met Paasnaweek wat ten einde loop. 'n Langsdienende lid van die Grammy-bekroonde groep Lady Smith Black Mambazo, Albert Mazibuko, sterf. En is nog 'n geskiedkundige dag vir NASA se Artemis 2 sending. Goeienaand en welkom by die nuus in Afrikaans. Kommer neem toe oor die groeiende getal buitelanders wat die land onwettig binnekom weens Suid-Afrika se poreuse grense met Mosambiek en Eswatini. Dit is egter nie net migrante op soek na 'n beter lewe wat die maklike toegangsroetes gebruik nie. Misdadigers en opportuniste trek ook voordeel uit die swak grensbeheer. Gemeenskappe wat naby die grense woon, sê strenger beheer en gereelde patrollies is noodsaaklik. Gemeenskappe wat langs die grense woon sê hulle vrees vir hulle lewens weens toenemende misdaad in die gebiede. Justice fails us at most times, and we are not safe as a community because sometimes they shoot around when they are being chased by the police. We are not safe due to the lack of security at the border, and that makes the smuggling of drugs, illegal cigarettes, guns easy to South Africa. And there is a lot of crime in our area. 5 kilometer van die Lebombo grenspost af is die situasie kommerwekkend. Die grensheining is laag of heeltemal weg op sommige plekke. Mense gebruik daagliks die pad deur die bos of die beskadigde deel van die heining om die land onwettig binne te kom. Die grensbeheerowerheid is 3 jaar gelede ingestel om grensbeheer te verbeter en onwettige immigrasie te verminder. Die GBO sê die hommeltuigtegnologie wat hy gebruik is 'n groot hulp. Just in last year, which is 2025-2026, we were able to intercept around 25,000, 26,000. That's the number that we've been able to intercept. So you will see that the number of the interceptions are going down. They are not going down because we don't intercept more. They are going down because the fact that we are present, it actually serves as a deterrent. And we have seen less and less individuals attempting to enter the country illegally. Die GBO werk saam met 'n private maatskappy om die grense te patrolleer. Gepantserde voertuie en gevorderde hommeltuie word vir die doel ingespan. What the drone actually carries is a very powerful camera, so we can detect human beings from 5-6 kilometers away, and we can even detect and track vehicles from even 10 kilometers away. So we've got eyes in the sky, completely undetected, and so we can have this mission in the air where nobody can see us, and we can now surveil the ground, track movement on the ground, gather intelligence on the ground. Gemeenskapslede sê egter voor die grense nie behoorlik beveilig is nie, sal misdadigers voortgaan om onwettige toegang tot die land te kry. Duisende vakansiegangers het van vroegdag af begin terugkeer huis toe na die Paasnaweek. Wetstoepassers was oral sigbaar om te verseker dat motoriste die padreëls gehoorsaam. Verskeie noodlottige ongelukke en voorvalle van roekelose bestuur is egter aangemeld. In Gauteng staan die nie amptelike dodetal sedert die begin van die Paasnaweek op 13. Vroeg vanoggend is 9 bestuurders vir spoedoortredings in hegtenis geneem. We are still collating stats and we have not yet closed the Easter. So probably we will close early tomorrow morning. So I can confirm that at least 13 people have perished on our public roads, majority of which are still pedestrian. Op die N1-sy tussen Polokwane en Pretoria het die verkeer baie stadig beweeg na mate vakansiegangers en pelgrims van Moria huiswaarts keer. Vanmiddag het meer as 2600 voertuie per uur deur die Kranskop tolplaas beweeg. Geen ernstige voorvalle is aangemeld nie. Owerhede in die Wes-Kaap sê hulle is bekommerd oor die toename in roekelose en onverantwoordelike bestuur op die provinsie se paaie. Daar is ook kommer oor 'n stygings in die getal voetgangers wat oor die naweek dood is in vergelyking met dieselfde tyd verlede jaar. What we've noticed is an increase in reckless and inconsiderate driving. Now, speed, reckless and inconsiderate driving is contributors to fatalities. People need to plan their trips. They need to rest specifically after such a long Easter weekend. In die Oos-Kaap is 17 mense sedert die begin van die naweek in ongelukke dood. Padblokkades is op verskeie paaie in die provinsie gehou.
Yesterday alone, just to show you the magnitude of these roadblocks that we are conducting, we stopped about 365 vehicles on the road, whereby we searched about 185. There were 37 summons that were issued for people, and also 122 warrants of arrest that were also issued yesterday. In Mpumalanga is 4 mense in 2 aparte ongelukke dood. 3 is dood in 'n botsing tussen 'n minibus-taxi en 'n sportnutsvoertuig, terwyl nog 'n persoon dood is toe 'n minibus-taxi op die N2 naby Mkondo omgeslaan het. Meer as 100 mense is vir dronkbestuur en 27 vir spoedoortredings in hegtenis geneem. 900 onpadwaardige voertuie is geskit. By die verkeerde vlei tolplaza in die Vrystaat is 4 ongedokumenteerde buitelanders, insluitend 2 vroue, 'n man en 'n 3 maande oue baba in hegtenis geneem. There's a mother there with a baby. And these are things that makes us appear horrible. Unfortunately, we've got to implement the law because there are no papers. And these people are not South Africans. And we're not xenophobic. We are just implementing what the law provides. In KwaZulu-Natal het wetstoepassers meer as 16,000 voertuie voorgekeer sedert die begin van die lang naweek. 2500 bestuurders is beboet terwyl 150 onpadwaardige voertuie geskit is. Verkeersbeampte sê hulle is veral bekommerd oor dronk en roekelose bestuur. 140 motoriste is sedert die begin van die Paasfees padveiligheidsveldtog vir dronk bestuur in KwaZulu-Natal in hegtenis geneem. Bad driver behavior hasn't changed. People don't want to listen and they don't want to comply with the rules of the road. Even with the statistics of the accidents that we've been monitoring throughout the province, you can just actually see that the drivers still have that mentality of not wanting to comply with the rules of the road. Die owerhede sê die padblokkades en verskerpte polisie sigbaarheid sal tot Woensdag voortduur wanneer die skole heropen. Die grensbestuursowerheid sê hulle verwerk duisende reisigers by verskeie grensposte in die land. Talle vakansiegangers sê die landsgrense sedert Donderdag oorgesteek en keer nou weer terug. Die kommissaris, Dr. Michael Masiapatu, het ook meer inligting gegee oor die bus met die ongedokumenteerde Zimbabweërs wat verlede Donderdag naby Bloemfontein afgetrek is. Die Beitbrug grenspos is die besigste oorgrensdeurgang van die land. Reisigers kla oor die lang wagtyd by die grensposte. My experience is very bad, I'm not going to lie. I would have preferred a flight because going there I used a flight and now I wanted to travel by bus and this is the situation as you can see. This is what we're dealing with here. It's crowded. We have been here since from 10 o'clock night up to now. No action at all on the ground. They are not even stamping passports. 'n Volskaalse ondersoek is geloods na die busmaatskappy en die bestuurder van die bus wat by 'n padblokkade op die N1 naby Bloemfontein gestop is met onwettige buitelanders. Die grensowerheid sê 43 passasiers het die nodige dokumentasie by Beitbrug getoon, maar daar is verdere 32 ongedokumenteerde buitelanders op die bus toe dit in Bloemfontein voorgekeer is. We cannot necessarily be accountable for the 32 additional people that the bus driver picked up along the road inside the country. He might have picked them up in Polokwane or in Joburg or wherever he picked them up and ultimately was in the Free State. So what we are trying to say is there are no people that came here at the port that were processed or that actually jumped the border and entered the country illegally. Nog 400 ongedokumenteerde buitelanders is by die grensposte verhoed om die land binne te kom. Met meer Suid-Afrikaanse nasionale weermaglede wat in bende getuisterde gemeenskappe reg oor die Wes-Kaap ontplooi word, is die vraag of volteenwoordigheid die dieper wortel van geweld kan help hanteer. In Menenberg op die Kaapse vlakte verduidelik een inwoner wat misdaad in die gemeenskap dryf en wat gedoen moet word om die situasie onder beheer te bring. In Menenberg word skote dagliks gehoor. Van dese week het pogings om die situasie onder beheer te kry begin. Gepanseerde voertuie en soldate het deel van die Kaapse vlakte se landskap geword. In Menenberg, waar werkloosheid en armoede 'n groot probleem is, word hierdie ingryping fyn dopgehou. Maar vir baie hier loop hierdie krisis dieper as misdaad.
So my name is Ronique Wilson. I'm a 31-year-old female. I have lived my entire life in Manenberg. Haar kinderjare is deur onstabiliteit gekenmerk. My mother went missing. I have no parents and then I started living with my grandmother. Oorlewing is aan die orde van die dag in 'n gemeenskap wat deur armoede en onstabiliteit getuister word. I became a newspaper runner. So those are the people that throw in the newspapers at your house. And I saw in the newspaper the program Here Beyond. Daardie besluit het my lewe verander. I received a bursary to study. I studied psychology. Vandag sit sy teenoor kinders wat haar aan haarself herinner. Psychosocial counselor where I counsel learners the same like me, at the same problems like me, and for me it's really a full circle moment. Daar is min vangnette. But there are not enough after school programs. There are not enough mentors mentoring our young boys. Hoewel die teenwoordigheid van die weermag haar gerusstel, glo Wilson dit is net 'n deel van die oplossing. It's hard to hope when your next meal is the only thing that you have to think about. You know, it's hard to hope when there is bullets flying. Hoewel operasie Voorspoed misdaad wil hokslaan, is die stryd nie net op die strate nie, maar ook in die huise en skole waar hoop dagliks deur die vingers glip. Kritiek neem toe oor die besluit om aankooplimiete vir amptelike voertuie vir lede van die kabinet en provinsiale uitvoerende komitees van R800,000 na R1,1 miljoen te verhoog. Die vakverbond Kusatu sê die verhoging is onsensitief teenoor Suid-Afrikaners wat styer onder die stygende koste van brandstof en kos. Volgens Kusatu is dit 'n roekelose besluit en 'n belediging vir die werkersklas. Die minister van Finansies, Enoch Godongwana, het die besluit verdedig ten spyte van toenemende oproepe om dit om te keer. Godongwana sê hy het talle voorleggings en klagtes van departemente ontvang wat dit moeilik vind om voertuie ter waarde van R800,000 aan te skaf. Volgens die minister bevestig die nasionale tesourie se ontleding ook dat inflasionêre aanpassing oor die afgelope 5 jaar die waarde van die drempel geërodeer het en dat pryse die vasgestelde limiet vir die meeste voertuie oorskry het. It is beyond shocking that this reckless decision comes from the same treasury which has cried poverty, attempted to increase VAT and refused to adjust tax brackets for low and middle income workers for inflation for 2 years. Most galling is the fact that Treasury gushes sympathy for politicians wanting to travel in comfort, but has only once adjusted the tiny R370 SOD grant for inflation since its introduction in 2020. Kusatu sê president Cyril Ramaphosa moet ingryp, aangesien die regering nie besnoeiingsmaatreëls teen werkers kan instel, maar miljoene rande op luukse voertuie bestee nie. Ons bulletin gaan net hierna voort, bly gerus ingeskakel. Iran het die Amerikaanse president Donald Trump se ultimatum verwerp om die straat van Hormuz weer oop te stel. Trump het Iran op sosiale media in 'n vloekwoordbelaaide boodskap 48 uur gegee om die belangrike olievervoerroete weer oop te stel. Iran sê hy sal skepe van vriendelike lande deurlaat in ruil vir 'n sogenaamde sekuriteitsfooi. Ons waarsku kykers dat die berig krutaal bevat. Trump se spertyd is môreoggend 2 uur Suid-Afrikaanse tyd. Benewens die krutaal en dreigemente om hel te ontketen in Iran, het Trump sy boodskap afgesluit met 'n verwysing na Allah. Die Raad vir Amerikaans-Islamitiese Aangeleenthede sê Trump se boodskap kom neer op 'n bespotting van die moslemgeloof. Trump en sy kabinet se gebruik van godsdiens in hulle oorlogboodskappe lok skerp kritiek uit in die VSA en oorsee. Trump het na die redding van 'n vlieënier wat in Iran afgeskiet is, as 'n paaswonderwerk verwys. Sy minister van die tesourie, Scott Bessent, het die redding vergelyk met Jesus se opstand uit die dood. 30 wetgewers van die oppositieparty het verlede maand gevra vir 'n ondersoek na berigte dat senior weermagbeamptes Bybelse eindtyd voorspellings gebruik as regverdiging vir die Iranse oorlog. Trump se boodskap bestempel môre as die dag vir aanvalle op Iran se kragaanlegte en brûe. Aanvalle op burgerlike infrastruktuur soos die word geklassifiseer as oorlogsmisdade.
Iran beskuldig die FSA en Israel ook daarvan dat hy 'n sogenaamde bunkerbrekerbom ingespan het in 'n aanval op 'n universiteit in Teheran. Indien waar, sou dit ook 'n oorlogsmisdaad wees. Wedersydse aanvalle in die Midde-Ooste duur onverpoost voort. Israel het bevestig dat hy Iran se grootste petrochemiese aanleg aangeval het. Die aanleg is naby die Suidpars aardgasvelde wat Israel verlede maand aan die brand gesteek het. Iran het ook bevestig dat die Iranse revolusionêre wag se intelligensiehoof Majid Khademi dood is in 'n aanval. Iran het tientalle aanvalle uitgevoer in Israel. In Haifa is minstens 4 mense dood in 'n Iranse aanval. Intussen het die internasionale atoomenergieagentskap bevestig dat Amerikaans-Israelse aanvalle naby Iran se Bushehr kernkragaanleg plaasgevind het. Volgens die IAEA is die aanleg nie beskadig nie, maar een missiel het slegs 75 meter van die aanleggrens getref. 'n 30-jarige ma, haar 2-jarige dogtertjie en nog 'n vrou is dood in 'n Russiese hommeltuigaanval op die Oekraïense hawestad Odessa. Die aanval het amper 17.000 huishoudings in verskillende dele van die stad sonder elektrisiteit gelaat. Oekraïense amptenare sê 'n kleuterskool, huise, woonstelgeboue en energie-infrastruktuur is ook in puin gelê. Rusland het die afgelope jaar sy aanvalle op Odessa verskerp. Die stad is 'n sleutel logistieke punt in die suide van Oekraïne. Dit is die land se grootste uitvoerhawe waarvandaan onder meer graan verskeep word. Meer as 15.000 burgerlikes is in Oekraïne dood sedert Rusland 5 jaar gelede met sy oorlog teen die land begin het. Die Suid-Afrikaanse musiekbedryf is in rou gedompel na die afsterwe van die legendariese sanger Albert Mazibuko in die ouderdom van 77. Mazibuko was 'n langsdienende lid van die Grammy-bekroonde groep Ladysmith Black Mambazo. Hy het in 1969 by die groep aangesluit, kort nadat dit deur sy neef, Wyle Joseph Shabalala, gestig is. Sy diep resonante sang en gedissiplineerde koreografie was vir 5 dekades lank kenmerke van die Mambazo klank wat gehore wêreldwyd geboei het. Mazibuko het liefdevol bekend gestaan as die bibliotekaris, aangesien hy die bewaarder van die groep se ryk geskiedenis was. Kawela mumsheng shawalala kawela milinye kawela milinye kawela mumsheng kawela milinye kawela milinye kawela mibu kawela mumsheng bayangibuza abantu kawela milinye wo bayangibuza abantu bathubani kawela khomfana kawela milinye kawela milinye kawela mumsheng bayangibuza abantu. Ons sportnuus volg net hierna en ons het ook die weer vir môre. Bly by ons. En ten slotte, terwyl die wêreld in afwagting toe kyk, het die Artemis 2 sending se bemanning tot by die maan se sfeer gevorder. Dis die grootste afstand weg van die aarde wat 'n mens nog tydens 'n reis na die maan afgelê het. 3 Amerikaanse en 'n Kanadese ruimtevaarder het Woensdag aan boord van NASA se Orion-kapsule die eerste bemande sending om die maan onderneem. Hoewel die Artemis 2 sending se bemanning nie soos die Apollo-span op die maan gaan land nie, maak hulle steeds geskiedenis deurdat hulle die verste weg van die aarde om die maan gaan beweeg. Dit is ook 'n gewaagde onderneming, aangesien hulle om 10:45 môreoggend vir sowat 40 minute kontak met die aarde sal verloor. Die reis kos ongeveer 93 miljard Amerikaanse dollar. We noticed we entered the lunar sphere of influence about an hour ago, and sure enough, we are now falling to the moon rather than rising away from Earth. It is an amazing milestone. Also, earlier we had the Earth out as a crescent out the side hatch and the moon out window 3, and definitely by far the moon is bigger than the Earth. Die reis om die maan val saam met 'n spesiale tydperk hier op aarde. Wanted to take a minute to commemorate the holiday that we have. This time of year is something that many religions and many cultures hold dear. It's a time of emotions such as
joy as well as solemnness, honoring what's going on both in our world and in our religious beliefs. Die sending is 'n toetsloopie vir toekomstige reise wat daarop gemik is om weer mense op die maan te laat land. En dis waar ons moet groet. Ons hoop jy het 'n heerlike lang naweek gehad en is reg vir die verkorte werksweek wat voorlê. Ons is môre aand weer terug. Mooi bly, tot dan.